Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Man, ek wil vir jou sê, is vandag weer 'n wonderlike dag in die naam van Koning Jesus. Die son skyn, die besies sing, die voeltjies chirp, weet jy wat? Jy moet babbelbekkie wees vir Koning Jesus. Maar kom ons maak gou oogies toe. Here, baie baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg. 'n Voorreg, Here, om U aan te kan roep vanoggend. 'n Voorreg, Here, om vir U te kan sê, ek het U lief, my Here, ek het U lief. Here, 'n voorreg wat ons kan hê om saam met my boeties en sissies om 'n tafel te kan wees, ons te verdiep in U woord. Here, ons te kan delf daar waar ons moet delf, Here, en inneem wat ons moet inneem, Koning Jesus, sodat ons getrou aan U kan wees. Seën hierdie woord direk uit U troonkamer uit. Ek bid dit in Jesus. Nou my boetie en my sussie, gaan dit goed met julle, man? Wie wat, ek is altyd opgewonde om met julle te praat. Ek hoop julle is bietjie opgewonde om bietjie na my te luister of wat. Ek weet, kyk hier, jou bakkies is mooi, né? Ja, man, trek bietjie skewe gesigte, kom ons lag bietjie. Maar wie wat is die beste? Kom ek vertel jou gou iets wat sê Johannes. Johannes 8 vers 32, 31, 32, kan ek vir jou lees. Hy sê, en Jesus sê vir die Jode wat in hom geglo het, as julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels. Halleluja. En kom ons lees sommer vers 32 ook, en hy sê, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Want ou bekende tekste, maar ons leef nie die tekste nie. Nou vra ek jou vandag, my boetie en my sussie, as hy sê, Johannes vir ons skryf in vers 31, hy sê, en Jesus sê vir die Jode wat hom lief, as julle in my woord bly, en as jy gaan kyk wat sê Johannes 1, hy sê, in die begin was die woord was by God, en die woord is God. So, as hy vir jou sê, jy bly in die woord, is jy in Koning Jesus. Halleluja. So ek vra jou vandag, my boetie en my sussie, is jy gehoorsaam aan Koning Jesus? Stap jy met die pad? Kan hy waarlik vir jou sê, jy is sy disipel? Dis 'n vraag wat ek en jy moet vra. Wie wat, ons het nie, ons kom in 'n gemakposisie wat ons sê, wie wat, ek is net 'n mens. Ek maak nie foute. Ag, maar die Here sal my vergewe. Ons almal ken daai rympies. Maar weet wat is 'n rympie wat ek wonder of hy nie al later afgesaag raak by Koning Jesus nie. Dink jy nie die Here raak al moeg om hierdie rympie te hoor? Ek is maar net 'n mens, ek maak net foute nie. Wanneer gaan ek en jy, soos wat Johannes skryf, as julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels? Wanneer gaan ek en jy bly in sy woord? Wanneer gaan ek en jy heiligmaking nastreef? Ons het gister so lekker gesels, en weet jy wat heiligmaking is? Gehoorsaamheid is net een woord vir hom. En dan sê hy vers 32, en julle sal die waarheid ken. As jy in sy woord bly, boetie my sussie, sal jy die waarheid ken. Onthou julle, ek het al vir julle gesê, ons moet vir die Here bid vir die gees van onderskeiding. Want as jy die gees van onderskeiding het, gaan jy weet wat is die waarheid en wat is lieg. Ek en jy ken nie meer die verskil nie. Nee, ek oordeel nie. Ek gee vir jou feite. Ek gee vir jou feite, my boetie en my sussie. Dis hierdie gedeelte waar die woord van God sê, bly in my, bly in my, en julle is waarlik my disippels. So as ons nie waarlik in hom gaan bly nie, en Johannes was die enigste disipel wat waarlik in Jesus gebly het, tot aan sy dood toe, as hy by hom gewees het. Hy het hom nooit verraai nie. En hoeveel keer verraai ek en jy mekaar? Hoeveel keer verraai, steek ek en jy die Here in die rug? En hy sê, as ons in sy woord bly, is ons waarlik, hoor mooi, waarlik sy disippels. En hy sê, en julle sal die waarheid ken. Wat is die waarheid in jou lewe? Hy sê, want daardie waarheid wat in jou lewe is, gaan jou vrymaak. So iets sê vir my, as jy nie die gees van onderskeiding het nie, en jy kan nie die waarheid erken nie, of jy het nie daai onderskeiding van die waarheid nie, gaan jy geboei wees. Jou waarheid gaan jou boei. Maar die waarheid van Koning Jesus is die enigste waarheid wat jou vrymaak. Is jy gereed om vrygemaak te raak? Is jy gereed vandag om vir die Here te sê, Here, in u woord wil ek bly, want ek wil waarlik u disipel wees. Here, ek wil waarlik vry wees, want ek ken die waarheid. Och, Here, ek kan so aangaan babbel, babbel, want ek is babbelbekkie, borrelbekkie vir God. Woe! Dit is wat ek wil wees. Here, seën hierdie woord. Seën vandag se dienste, Here. Seën elkeen wat ontvang, seën elkeen wat luister, seën elkeen, Here, wat hulle so verdelf binne in hierdie woord, Here. Dat hulle sal verdiep en verdiep en verdiep en verdiep. Want Koning Jesus, sonder U is ons verlore. Here, seën die praise and worship vandag. Here, U weet ons wil met die gitaar speel en die dromme. Here, laat die Gees van God oorneem by ons, Here. Dankie, Abba Vader, dat ek vandag saam met my boetas en sissas kan stem en sê U waarheid het ons vrygemaak. Ek bid dit in Koning Jesus. Amen. Boetas, sissa, ken jy werklik die waarheid? As jy die waarheid ken, gaan hy jou vrymaak en jy sal werklik 'n disipel van Koning Jesus wees. Lief julle.